Welkom terug. Nou Pierre het gesê dis een van die oulikste blondines in die musiekindustrie met wie ons gesels. Ons gesels met Irene Louise van Wyk en sy het 'n splinter nuwe enkelsnit vrygestel. Sal jy wil jy goeiemôre. Goeiemôre, gaan dit? Goed met jou. Goed, dankie. Hoorie maar, ons praat nou van blondines, maar jy is ook deesdae 'n bietjie donkerder Ja, ek wil nou hare. net sê, ek dink nie dis ek waarvan julle, want ek is nou nie meer so blond nie. Ja. Daai hare klassifiseer nog steeds eintlik tegnies as blond, né? Jy het dit geweet. Jy het 'n donker bloed. Great, dan het ek nou weer 'n verskoning. Vir as Ah, ek iets dom sê, dan sê ek soos, oh, No. sorry. Dis my haarkleur, sorry. Nice. Hoorie, ons vra so en ek het vanoggend vir Cordelia ook gevra, want ons sosiale media vraag vandag is: wat maak jou gelukkig? Wat maak jou gelukkig, Irene? Yes, ek het 'n hele lys, ja. En natuurlik my dogtertjie, my familie, my vriende, my kerel, my 7000 diere. My huis is besig. Nice. Om te travel, my shows, die mense wat my ondersteun. Yes, dit is 'n baie groot lys. Ek is net baie baie dankbaar vir alles in my lewe. Hoorie, maar nou so gepraat van die travel. Jy was vroeër hierdie jaar Abu Dhabi, Dubai. Ja. Gelukkig voor die oorlog uitgebreek het. Ek het dit gemaak met 4 dae. Jy jok, 4 dae. 4 dae voor die oorlog begin het. Ek sou dit nie maak, ja. Ek sou dit nie maak nie. Ek ly aan baie groot angs. Ek het dit al baie op die show gesê. Ek het baie angs. Ek sou dit nie maak nie. Die vrou by wie ek gebly het, het my video's gestuur van die missiles so in die lug en ek is net soos, weet jy wat? I would have simply just passed away. I would have simply just passed away. Maar dit moet verskriklik wees om te dink 'n mens kon in so iets vasgevang gewees het. Nee, ek sou dit nie maak. Nee, Ek sou dit nie maak ek sou ook nie. nie. Ek is baie dankbaar ek is terug. Wat het jy nog gedoen? Was dit vir plesier? Was dit, want ek weet jy was ook deel van 'n, jy het bietjie gaan rondtoer, 'n pretpark wat een van jou favourite goeders is. Dit is nog een van die dinge wat my gelukkig maak. Ek is op een van my gelukkigste plekke in 'n theme park. Ek love a theme park. Nee, ek het 'n show gehad in Abu Dhabi. Ons was daar vir 3 dae en toe sê ek soos, I'm going to take this opportunity. En toe bly ek bietjie aan. Een van my vriende, Jacques Du Plessis, bly in Abu Dhabi, so ek het bietjie by hom gebly vir 'n ekstra aand of twee en toe het ek by 'n ander vriendin gebly in Dubai. Ek het maar net die opportunity gevat en net By bietjie langer. vriende gebly. Julle sterre maak baie geld. Julle kan in hotelle bly, man. Dis baie duur, wat? Dis baie duur. Dis Bietjie baie rof. duur. So ek wat nou soos alles wil doen. Ek het regtig soos wat met die Londen, ek probeer soveel as moontlik inpak in die klein tyd wat ek daar is. Het ons nie ekstra geldjies om te bly in 'n hotel nie. Spandeer dit op die outings. 100%. Dit is julle, ek het nog nooit in my lewe so arm gevoel soos wat ek gevoel het in die Dubai Mall nie. Daai is op 'n ander level. Daai is op 'n ander level. Almal het Hermes bags en is Louis Vuitton en daar's Fendi for kids, Christian Oh my Dior word. for kids. Ja, Regtig, vir daar's kinders? net vir kinders. Louis Vuitton for kids, Ag, Fendi nee. for kids, Karl Lagerfeld for kids. Ag, nee. Soos ons Cotton On Kids. Maar nou net in Christian Dior en Fendi en Karl Lagerfeld. Ja, jy kyk, jy weet, jy het hier waar ek bly, het jy nogal 'n ding bereik as jy Mr Price Kids gaan koop. Nee, daar het jy Daar sit jy 'n moet ander 'n level. jy moet 'n orgaan of twee verkoop om net 'n ringetjie of twee te koop. Dis baie erg. Ek het dit nie geniet in daai mall nie. Ons is bly jy het overall jou trip geniet en die Overall vinnigste was dit- rollercoaster en alles gedoen Dit so. was, hoorie, van die beste rollercoasters ever. Dit was vir my so lekker geweest. Ek love a theme park. Ek love rollercoasters en goed en adrenalien. Ek het 'n lekker zipline gedoen in Dubai van een van die grootste of die langste hotelle wat jou zipline tot op die Walmarine. Daai was Oh, wow. Ek het al mal goed gedoen, maar toe ek daar bo kom, my mond was droog. Ek kon nie asemhaal nie. Was bietjie erg, maar dit was ongelooflik. Ek love om sulke goed te doen. Ja, Regtig, dis dis my baie nice. baie baie lekker. Vertel ons 'n bietjie van die boks. Want jy het nou gisteraand gesê, join my op TikTok, dan launch ons hierdie liedjie en boks. Waar het die boks gegaan? Okay, so TikTok boks is jy boks teen ander creators, nie fisies mekaar. O, so dit was nie 'n boks nie. Nee. Want toe ek dit gisteraand sien, toe is ek baie bekommerd. Nee. Nee, jy sal my nie in 'n ring. Iemand kyk net al klaar vir my snaaks en ek wil huil. So as iemand vir my 'n Nee. roundhouse kick gee, is ek op die vloer. Nee, so jy boks basies met ander creators en dan gift julle en dan gift mense jou en dan die grootste of die high Hoogste? My vocabulary het net gou uitgehardloop. The highest gifter wen. O, okay. Ja, so dit is dis boks. Maar ja, dit was lekker. Ek het 'n bietjie tunes gespeel en die nuwe song getease en 'n pre-launch en dit net bietjie gecelebrate, ja. Nice. Vertel ons oor die nuwe song. Waar gaan dit? Dit is ietsie bietjie iets anders. Ek like om elke nou en dan just to change things up. Is bietjie 'n baie ander vibe van Boertjie voor my deur. En dit is vir my so 'n mooi liefdessong. Dit is geskryf deur Roek Kloete wat Tekkies Brand ook geskryf het en ek hoop maar mense, dis vir my iets anders, want baie keer gaan my goed oor gooi meel op die vloer en vat op pappie swaai en sulke goed, en hierdie keer gaan dit regtig net oor liefde en dis 'n baie mooi liefdesverhaal. So ek hoop nou mense kan met dit baie meer Relate. Relate. Vereenselwig. Ja, relate. En ja, ek hoop mense love dit en hulle speel dit vir hulle crush en hulle speel dit vir hulle geliefdes en dis vir my regtig 'n baie baie mooi song. But it still has the vibe. Dit het nog steeds die vibe, die Irene Louise van Wyk vibe, dit het die beat, dit het die sokkie vibe daarin, so mense kan nog steeds sokkie daarop. Ek gaan nie daarvan wegbreek nie. Dit is nog steeds in my Maar jy vibe. sê nie vat 'n papa swaai aan nie. Nee, maar dis nie die nee, vat op pappie swaai, gooi meel op die vloer, my tekkies, my voete juk, enigiets van voete nie. Dit is net 'n Liefde. mooi liefdessong wat jy op repeat kan sit en net jou liefde verklaar aan almal. Ja. Hoor, jou musiekvideo's, hoeveel insae het jy gewoonlik by die musiekvideo's? Het jy so 'n bietjie van 'n kreatiewe brein? Mag jy sê wat gebeur Ja, daar agter? Weet jy wat, ek sê gister in een van my onderhoude, ek is so dankbaar daarvoor, want ek het nie altyd die creativity om die liedjie te skryf of goed te verander in 'n liedjie. Ek sien myself nie as 'n liedjie skrywer nie. So ek sukkel bietjie met daai aspek. So as ek nie deel kan wees van 'n liedjie skryfproses nie, dan maak ek dit eerder my eie in die studio en dan gee ek bietjie lekker creative ideas vir die musiekvideo. So Boertjie voor my deur was my idee gewees. Die hele idee agter Boertjie was die Hannah Montana movie. Baie mense het dit dadelik gesien, wat ek so bly vir is, en ek het met hierdie song Sal jy wil jy het ek ook die idee gegee. Ons wou net 'n beautiful, nice performance video gegee het met die rook en just like make it like the ambiance lekker. So ek is baie dankbaar dat ek darm in die musiekvideo en in die studio dit bietjie van my eie kan maak, omdat ek nie regtig enigiets kon doen in die skryfproses nie, want ek is nie goed daarmee nie. Irene, dis lekker om met jou te gesels, jou opregtheid ook, net hoe jy die lewe aanpak en jouself wees en dit is altyd 'n voorreg om jou op ons geel bank te hê. Dit is net so lekker chill chat. So dankie, Ek is elke dankie vir die keer so kuier. dankbaar dat ek nie geel aan het nie. Ek vergeet elke liewe keer die kleur van die bank is geel. As ek eendag hier aankom in geel, gaan ek baie hartseer wees, want ek gaan inpas met die bank. Vir ons hoop nie so nie, maar Okay, dankie maar. vir die saamkuier. Dankie vir julle. Dit is Irene Louise van Wyk. Bly ingeskakel, want nou is dit tyd vir musiekvideo. Sal jy wil jy?